Nou verstaan ek heeltemal hoekom mense sê clean up as you go. As jy die wasgoed afhaal, vat dit op en pak dit weg. Anders raak jou kamer soos myne. Dis al 8 uur die aand en ek wil graag gaan bad. So ek het net begin deur alles af te haal sodat ek die bed kon opmaak en nou is ek net besig om alles op te vou. Ooh, my oulike man het vir my koffietjie gebring. Anyway, soos julle kan sien, is daar 'n miljoen handdoeke wat ek moes oprol. En soos wat ek oprol of opvou, bêre ek dit dadelik. Ek kort 'n bietjie advies. Sal julle sê 'n tumble dryer is 'n goeie investment? Of is dit iets wat mens koop en dis great en dan los jy dit net vir ewig in 'n hoek? Ons het glad nie baie cupboard space nie. Ek dink dis soos 'n ding hier in die Kaap. Ek hang letterlik alles op wat ek kan. Ons het way te veel hangers. Ek het onlangs 'n vederstoffer gekry en sover gebruik ek hom net as ek onthou ek het een. Hier gebruik ek my heel gunsteling mop, if you know, you know. En hier is die finish look. Yay! Nou kan ek bietjie bad.